Was ek, vra jy weer? Toe bomme val en met geweer. Jy moes stry teen bose mag op donker grens waar jy moes wag. So moes jag in doringbos vir eer, vir land en vir jou trots. Jy wat aanhou kleef van verbleikte linte, van medaljes uit die ou land se munte, wat nou met dronk man se traan en halfvol glas op aandag staan, steeds dringend vra of ek dan weet hoe dit voel in koue sweet om verwoesting in die oë te staar en daarvoor lag en dan vandaar dan moet oud word sonder verstaan dat nie net oorlog maak 'n kind 'n man. Wel, ek was nog in moederskoot toe jy moes stry met die dood en vriende op daai grens verloor en nou snags in droom versmoor oor die dinge wat jy moes sien in die tyd wat jy moes dien. Ek was skaars 'n lewensgedagte toe alles brand en ergste nuus te wagte. Vrou en kind geboe moes gaan onder daardie oorlogsdowwe waan van verset en veg teen kwade reg wat vryheid uit ons hand wou weg. Ek was net kind toe jy daar was, maar met vrees en leuen was ons gepas in boksies wat ons moes vorm tot koue man wees, 'n verwronge norm. Maar ek proe ook die ander kant van geen genade uit die hand van die wat net nie kan omgee of ek oorleef of waarmee, hoe ek sal voorsien of sal beskerm. Wels vir my klein geld kerm. En die hele wêreld, nie net die grens, my beroof van eer en wens in die loopgraaf van elke dag waar ek geduldig moet bly wag vir ontwaking in jou denke en jou besef dat ander mense ook hulle eie skoolgeld moet betaal, al weeg dit op aan ander skaal, gemeet waar bloed en traan steeds loop en nie net die weermag seun tot man kan doop. En nou my vraag, as jy dit wou vergun, sou jy weer jouself so laat verdun? Of jouself laat bind uit vrye wil tot moord en swaar kry se bitterpil?